Standbeeld van Paul Kruger en sy krygers op Kerkplein in Pretoria is met groen verf ontsier. Aanvanklik was dit nie duidelik wie die sondaars was nie, maar 'n ooggetuie wat beweer het hy het gesien hoe mense in EFF kleredrag die standbeeld met groen verf skend, het die foto's geneem en aan eNuus verskaf. Die EFF wou eers nie die beweringe bevestig nie. Maar teen laat vanmiddag het 'n woordvoerder erken dat dit EFF-lede was wat die beeld beskadig het. Yes, we still stand by that call that given an opportunity, we'll come here and demolish the statue, because the statue is an abomination to black people and it offends us on daily basis. Vrydag het die party gevra dat Paul Kruger se standbeeld en ander simbole van apartheid verwyder moet word. Intussen het die Tshwane Metro Raad 'n saak van saakbeskadiging aan hande gemaak en sê nog klagtes kan bygevoeg word, waaronder die skending van 'n erfenisterrein. Kills the Boer, the farmer. Terwyl die saak deur die polisie ondersoek word, het die Metro Raad veiligheidsmaatreëls opgeskerp. Polisielede is ontplooi om die Paul Kruger standbeeld en ander gedenkswaardighede in die stad te beskerm. Well, we have deployed other security at other statues and other installations. That is the Freedom Park, the Union Buildings, City Hall, these places we are, as well as the Rizzo Museum, as well as the Voortrekker Monument. Manala het die skending van die standbeeld as 'n lafhartige daad beskryf, veral omdat daar begin is met gesprekke oor die toekoms van die standbeeld, nadat ook die ANC Jeugliga verlede week gevra het dat die standbeeld verwyder word. Sommige lede van die publiek is ook nie beïndruk nie. I think that this is really disgusting. Of the person who did this should be ashamed. Absolute gemeenheid, lafhartigheid, laagheid. Daar's nie woorde om dit te beskryf nie. Op hulle beurt het AfriForum Jeug vandag 'n veldtog genaamd Dankie Jan van stapel gestuur. Hulle wil die Paul Kruger standbeeld en ander uit die apartheidsjare beskerm. Die Vryheidsfront Plus waarsku dat die soort gedrag en uitlatings tot verdere spanning en selfs konflik kan lei. This murderer, he must fall. As daai tipe gesprekke aangaan, dan gaan mense se emosies aan die ander kant, wat aan die ontvangkant van daai gesprekke staan, al hoe groter en groter word, en dit gaan nie lank neem voordat iemand dan sê, maar ek gaan ook self dan die reg in eie hande neem en iets doen nie, wat dit ook al mag wees. Vir meer as 60 jaar hou Paul Kruger en sy vier krygers wag oor Kerkplein. Maar as die ANC Jeugliga en die EFF hulle sin kry, is oom Paul se dae getel. Carla Coetzee, eNuus, Pretoria.